Ons is nou verenig, ons is geïntegreerd. En ons glo dat ons dienslewering hiervanaf net kan verbeter. En ons is baie trots, regtig waar, op 'n eerste wêreldse werkplek. En ek ernstig as ek dit sê, as jy sien hier binne, sal jy sien dit is eerste wêrelds, dit is die 21ste eeu. Dit is soos behoort te lyk op die kampus, as ons almal in die 21ste eeu is. En dit is, ek dink, waartoe ons op pad is vorentoe met die kampus, as ons by die geleentheid kry om geboue herin te rig. Ek dink ons nuwe tuiste hier is 'n simbool. Soos die Wilcox se simbool gaan wees van die nuwe akademiese omgewing, dink ek is hierdie 'n simbool van die voorste steundiensomgewing op die oomblik op die kampus. En ek dink dit is dan ook 'n simbool van waartoe ons met almal wil beweeg vorentoe. To enable us to be the ozone layer and change the world, we need the right facilities. Nou hierdie gebou is 'n goeie uitbeelding van die soort fasiliteite wat ons nodig het: groen, slim en funksioneel. Ek wil graag oor elkeen van daai drie konsepte iets sê. Het is 'n groen gebou in 'n aantal opsigte, byvoorbeeld kragverbruik. Hierdie gebou gebruik net 65% van die elektrisiteit wat standaard is vir hierdie soort van struktuur. Die 35% wat gespaar word, is 128.000 rand per jaar werd. Nou, die ware impak strek egter veel verder. Minder krag beteken 'n kleiner koolstofvoetspoor. En nou op skool, toe jy, nou, het maak nie saak in watter geloof jy is nie, maar dan vra hulle vir jou wat is 'n gemeente, dan sê hulle dis die mense. Nou ek kon nie daai lekker sien nie, nê, op toe ek daai stadium nie. Nou, when you ask what a university is, and I believe that the university, much of a university is a buildings, and you can go, you have had the privilege of visiting towns in this country, historical towns or other universities, and go look at your photographs. It's buildings and streets and nice scenic areas like gardens that you have photographed. So university is about people, and buildings like this is about people. People make things happen at this university. We in the people's business, like the rector has said about the students.